Goeiedag, lieve vrienden. Vandaag is stukje wat ons lees is van 2 Korintiërs 13, van vers 1 tot vers 10. Maar ik wil dat ons specifiek in ons gesprek hier stilstaan bij vers 5. Stel jullie zelf op die proef en onderzoek jullie zelf of jullie in die geloof leven. Besef jullie dan niet zelf dat Christus in jullie is nie. So nie het jullie niet die toets deurstaan nie. Ons het seker allemaal die sê ding, wat zou Jesus doen? Nee, en die sê ding het hulle partij keer op een armbandje gesit, W-E-C-D, of soos in Engels, W-W-J-D, what would Jesus do? En die gedachte is, dat jy hierdie herinnering met jou saamvat, dat wat ook al in jou dag gebeur, dat jy onthou om soos Jesus op te tree. So, misschien kom jy bij een persoon wat in nood is en dan vraag jy jezelf af, maar joh, hoe zou Jesus hierdie situasie hanteer het? Of jy word genooi na een rowwe partytjie toe en jy vraag jezelf af, maar zou Jesus saam met my na hierdie partytjie toe gegaan het? En dat dit op een manier nou jou besluite dan nou so kan rig. Dis baie oulik, maar dis nie die toets nie. As Paulus vir die Korintiërs sê, stel jylle self op die proef, of jylle in die geloof lewe. Weet, hy sê vir hulle, maar dit is nodig, dat ou pad langs nou en dan kyk of ek nog op die regte pad is, in my geloofslewe. Dan is die toets, dat Jesus in jylle lewe. Besef jylle nie dat Christus Jesus in jylle is nie. Sien, die toets is nie of ek probeer om soos Jesus te wees. Met elke ding probeer ek so hard as wat ek kan om soos Jesus te wees. Ek probeer myself indink, maar hoe sou Jesus hier opgetreed en daar opgetreed? En ek probeer om soos Jesus te wees nie. Dit is nie die toets nie. Die toets is of Jesus in my is. Of Jesus deur my lewe. So, as ek dan ook achterkom, maar ek kom nie die toets deur nie. My geloofslewe is bezig om te ontspoor, om van die pad af te gaan. Dan is die oplossing nie ook om te sê, maar joh, laat ek maar so'n bietjie harder probeer om soos Jesus te wees. Weet, daar voel ek skuldig. Ek is nou nie daar precies soos Jesus in hierdie opsig of daar die opsig. So nou probeer ek 'n bietjie harder om soos Jesus te wees nie. Nee, die geloof is nie om harder te probeer nie. Geloof is juist om te laat gaan, om oor te gee, om te sê, maar Jesus, ek kan nie, ek staan bankrot voor u, ek het niet nie die vermoë, die deursettingsvermoë, die selfbeheersing, die goeie hart om dit te doen wat u wil hê ek moet doen nie. Maar ek besef dat ek het u so nodig. Ek wil hê dat daar so minder en minder van my moet wees en meer van u. Dat ek nie myself probeer indink, maar wat sou Jesus doen nie, maar dat ek eenvoudig Jesus toelaat om deur my te leef, elke oomblik van die dag. Kom ons bid. Here, dit is vir ons baie keer moeilik om te laat gaan. En selfs wat ons geestelike lewe betref, wil ons baie keer self in beheer wees en self probeer, self bereik. Maar ons bely dat ons kan nie, Here. Ons het U nodig om deur ons te kom leef en dit is ons smagting. Dankie dat U reeds in ons is deur die Heilige Gees. Help vir ons om elke oomblik van die dag bewus te wees van U teenwoordigheid in ons. En om U toe te laat, om deur ons te lewe. Amen.